Goeiemôre gemeente, baie welkom by vanoggend se klankoordenking. Dit is vandag Woensdag 10 Februarie en ons trek by artikel 7 van die Nederlandse geloofsbelijdenis. Vanoggend se artikel is dan die laaste artikel wat gaan oor die Heilige Skrif of dan die Bybel. Van artikel 3 af het ons daar op gefokus en 'n klomp verskillende aspekte daarvan behandel. Vanoggend se gaan oor die volkomenheid van die Heilige Skrif. Ek gaan dit vir ons sommer voorlees die hele artikel. Ons glo dat hierdie Heilige Skrif die wil van God volkome bevat en dat alles wat die mens vir sy saligheid moet glo, daarin voldoende geleer word. Aangesien die hele wyse waarop God deur ons gedien moet word, daarin breedvoerig beskrywe word, mag ook niemand, selfs nie die apostels nie, anders leer as wat ons reeds deur die Heilige Skrif geleer word nie. Ja, of was dit ook 'n engel uit die hemel, soos die apostel Paulus sê in Galasiërs 1 vers 8. En aangesien dit verbode is om iets by die woord van God by te voeg of daarvan weg te laat, Deuteronomium 12, blyk dit duidelik dat die leer daarvan heeltemal volkome, heeltemal volmaak en in alle opsigte volkome is. Ons mag ook geen geskrifte van mense, hoe heilig die mense ook al was, met die goddelike skrif gelykstel nie. Ook mag ons nie die gewoonte of die groot getalle of oudheid of opvolging van tye of van persone of kerkvergaderings, verordeninge of besluite wat met die waarheid van God gelykstel nie, want die waarheid is bo alles. Alle mense is immers uit onsself leenaars en nietigere as die nietigheid self. Ons verwerp daarom met ons hele hart alles wat nie met hierdie onfeilbare reël ooreenkom nie. Soos die apostels ons leer as hulle sê, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, 1 Johannes 4, en as iemand na julle kom en hierdie leer nie bring nie, ontvang hom nie in die huis nie, 2 Johannes 10. Nou hierdie is 'n baie belangrike artikel, denk ek, wat gaan oor die volkomenheid van die Bybel, met ander woorde, dat die Bybel vir ons genoeg is in ons lewe. Maar nou moet ons hierso iets mooi raak sien. Hier word eintlik vir ons 'n noem dit nou maar 'n beperking of eerder is iets spesifieks gesê van die volkomenheid van die Heilige Skrif. En dit is dat die skrif die volkome wil van God bepaal wat ons as mense se saligheid aanbetref en ook hoe ons vir God moet dien. Met ander woorde, hier is iets van 'n beperking op die volkomenheid van die skrif. En daarmee bedoel ons dat die Bybel is nie volkome vir elke liewe aspek van ons hele lewe nie. Dit beteken die Bybel is nie byvoorbeeld 'n wetenskaphandboek nie. Ons gaan nie antwoorde van empiriese wetenskap in die Bybel kry nie, hoewel ons goeie beginsels van hoe om wetenskap te beoefen in die Bybel sal kry. Die Bybel gaan nie vir ons sê, moet ek hierdie werk of daardie werk vat nie, hoewel ons goeie werksetiek en hoe ons al ons werk moet doen in die Bybel sal kry. Die Bybel gaan nie vir my sê of ek met hierdie meisie moet uitgaan of met daardie ou moet uitgaan en of ek met hierdie een moet trou of daai een moet trou nie, hoewel ons goeie beginsels vir verhoudings in die Bybel gaan kry. So wat ons hiermee probeer sê is dat die fokus, die kern van die Bybel gaan ten diepste daaroor oor hoe ons in 'n verhouding met God kan leef, hoe ons ons saligheid kan kry. En hierdie saligheid gaan oor ons redding, hoe ons uit hierdie sondige wêreld gered kan word, hoe ons verlos kan word van ons sonde, maar dan ook die tweede deel daarvan, hoe ons vir God kan dien en eer. Met ander woorde, hoe ons ons lewe kan leef in 'n verhouding met God. Dis waarvoor die Bybel volkome is. Natuurlik glo ons dan nou, en dit is ook so, glo ons dat as ons in 'n volmaakte verhouding met God leef, dan beïnvloed dit ons hele lewe en elke aspek van ons lewe. So, in 'n sekere opsig is dit waar dat ons sê, maar die Bybel het die antwoord op alles in die lewe, want as ons in 'n volmaakte verhouding met God leef, dan het ons antwoorde vir baie dinge in die lewe, maar nie spesifieke antwoorde. Dit is die een ding wat ons moet raak sien. So, die tweede deel van hierdie artikel is so baie interessant en onthou net die konteks waarin dit geskryf is. Hierdie is natuurlik in die tyd van die reformatie geskryf, waar daar in 'n teenreaksie op baie van die Rooms-Katolieke kerk van daai tyd opgetree is. So die tweede gedeelte wat sê dat geen woorde van mense op dieselfde gesag as die Bybel gestel mag word nie, spesifiek dan nou teen die tradisies en die konsilies en die besluite van die Rooms-Katoliek wat relieke kerke wat te veel gesag gehad het op daai tyd. Maar hier word 'n beginsel gestel. Die beginsel is dat
ons nooit enige mense woorde op dieselfde vlak as die Bybel mag stel. Die wysheid van hierdie artikel lê ook daarin dat dit natuurlik ook geld vir hierdie artikel self, vir hierdie belydenisskrifte self. Ons bely hierso en dit staan baie duidelik daarso dat geen geskrifte van mense, hoe heilig die mense ook al was, wat die goddelike met die goddelike skrif gelyk staan. Ook mag ons nie die gewoonte of die groot getalle oudheid of opvolging van tye of van persone of van kerkvaders of verordeninge of besluit kerkvergaderings of van verordeninge of besluite met die waarheid van God gelyk staan nie. Want die waarheid is bo alles. Sien, hierdie artikel moet natuurlik homself ook aan hierdie waarheid onderwerp en die hele NGB. Dit beteken dat geen synode besluit, geen kerkrots besluit, geen wyse geskrif van selfs al is dit nou ons groot kerkvaders soos Calvin en Luther of groot teoloog of wie dit ook al mag wees nie, niks mense woorde kan gelykgestel word aan die woord van God nie. Ons moet altyd alles aan die woord van God gaan meet. Of het nou 'n belydenisskrif, 'n kerkorde of 'n synode besluit of wat dit ook al mag wees. So dis die twee aspekte wat uitstaan in die artikel. Die een, natuurlik dat die volkomenheid van die Heilige Skrif spesifiek daaroor gaan dat ons in 'n verhouding met God leef en dat ons daarop moet fokus wanneer ons die Bybel lees. En natuurlik bepaal dit die res van ons lewe, maar dit is die fokus. En die tweede deel, dat geen menslike geskrif aan die woord van God gelykgestel kan word nie. Geen belydenisskrif, geen synode besluit, geen kerkorde, niks wat deur mense opgestel is, is op dieselfde vlak as God nie. En ons bely dit in ons belydenisskrifte. En daarom eerder moet ons ook erns daarmee maak. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, ons loof en prys U naam dat U vir ons in U woord in die Bybel alles gee wat ons nodig het om in 'n verhouding met U te kan leef. Alles wat vir ons nodig is. Ons wil vra dat U ons sal lei deur die Gees, dat ons al meer sal raak sien en dat ons sal besef dis die kern en die fokus van U woord. Ons wil U ook vra om ons te lei deur die Gees om ons te bewaar daarvan om mense woorde of dit nou preke of predikers of goeie teoloë of besluite van kerke of wat dit ook al mag wees, dat ons dit nooit sal gelykstel met U woord nie. Leer ons daai onderskeidingsvermoë om regtig al hoe meer dieper in U waarheid te kan delf. Bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Mooi dag vir almal.